Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Matteus 9 vers 27. En toe Jesus daarvandaan verder gaan, het twee blindes hom gevolg, terwyl hulle uitroep en sê: Wees ons barmhartig, seun van Dawid. En nadat hy in die huis gegaan het, kom die blindes na hom en sê: Glo julle dat ek dit kan doen? Hulle antwoord hom: Ja, Here. Toe raak hy hulle oë aan en sê: Laat dit vir julle wees volgens julle geloof. Ons hoor altyd, ons moet iets deurbid. Maar wat beteken dit om regtig iets deur te bid? Om jou wil ooreenstemmend met God se wil in 'n volle geloof te bring in gebed, wat jou bring by die punt van sekerheid om aanhoudend te bid en te glo in daardie tyd, dat die Here dit aanhoor, dat hy jou gebed verhoor, terwyl jy self nog nie die uitkoms sien nie, maar net hoor hoe dit moontlik is, dat hierdie blindes in 'n afwagting gewag het. Hulle kon hom nie sien nie, maar hulle kon net hoor dat Jesus in die omtrek is, en dat hulle na Jesus toe gegaan het, hom gevolg het. En terwyl hulle hom gevolg het, het hulle uitgeroep: Wees ons barmhartig. En Jesus het by die huis ingegaan, en dit het die blindes nie gestop nie. Hulle het na hom toe gekom, en toe vra hy vir hulle: Glo julle ek kan dit doen? En hulle antwoord: Ja, Here. En toe eers het hy hulle oë aangeraak en vir hulle gesê: Laat dit wees volgens julle geloof. Hoeveel beloftes van God daar ook al mag wees, in Jesus is hulle amen, ja en amen, tot heerlikheid van God. As jy reg in die begin lees in Genesis, het God alles wat hy gespreek het gesien waar word. Die Here is die Alfa, die Omega, die begin en die einde. En daarom moet ek stil in my raak, en ek moet eers letterlik uit my uithaal, in my stilte tyd, dit wat maak dat ek nie kan glo nie. Om daar te kan kom en te kan sê: Here, vergewe my, my sondes, my ongeloof. Maar Here, dankie dat ek van vooraf met U kan begin. Here, dat ek na U bloed toe kan kom, en dat ek die bewys kan hê vanoggend, Here, wat U vir my aan die kruis gedoen het. En Here Jesus, dat ek kan vergewe, soos U my vergewe het. Dat U die laste wat so op my lê, van my kan afval. En Here, U sê in U woord, deur U wonde het daar vir my genesing gekom. En nou noem ek dit waarvoor ek genesing verlang voor die Here. En ek weet ek het sy bloed, en ek weet ek het sy liggaam. Ek weet ek het die betekenis, die teken. Ek het dit by my. En soos ek glo, so sal dit vir my wees. En dan bid ek en ek vra: Heilige Gees, God binnekant in my, vat hierdie liggaam van Jesus en die bloed van Jesus na die plekke toe wat ek het so nodig het. Dankie dat U my nie een oomblik alleen los nie, maar dat U weet waarmee ek sukkel en dat U my help. Dankie, Here, dat U my oë open, dat ek kan sien hoe groot U is. En dat ek daardeur kan weet, daar is niks wat ek van U kan vra, wat U nie sal kan doen nie. U is die wonderwerker. Amen.